Hallo mooikies, kom ons leer intensiewe forme. Wat is intensiewe forme? Nou, dit klink na 'n baie groot woord, maar is eintlik baie eenvoudig. 'N intensiewe vorm is wanneer ons 'n woordjie verander, sodat hy so bietjie meer krag het, sodat ons die woordjie so bietjie beter kan beskryf en amper 'n bietjie meer oordryf. Ons gebruik hierdie woordjies in sinne om dit baie meer kreatief te maak en iets in oortreffende trap te beskryf. Nou vandag gaan ons kyk na die intensiewe forme van kleure. Kom ons begin met rooi. As jy wil sê iets is baie rooi, dan sê ons iets is bloedrooi. Kan jy sien dat dit steeds een woord is? Ons het net ietsie voor aan rooi bygevoeg. So 'n intensiewe vorm is nog steeds net een woord. Nou kyk ons na geel. As iets baie geel is, is dit goudgeel. As iets baie groen is, is dit grasgroen. En as iets vreeslik blou is, dan sê ons dit is potblou. Nou kyk ons na wit. As iets baie wit is, is dit spierwit, soos hierdie skapie se wit wol. Mens kan sê die skapie se wol is spierwit. En dan heel laaste kyk ons na swart. As iets baie swart is, dan sê ons dit is pik swart. Kyk net hierdie mannetjie se oë steek uit. Verder is dit pik swart rondom hom. Ditte maatjies, dit was die intensiewe forme van kleure. Julle kan dit nou gaan oefen en dan sien ek julle volgende keer.